Goed, so ek het gesê ons moet gaan kyk. Wat was die goed wat my vrede gesteel het en uit my potensiaal gehou het laas jaar? En dan moet ons gaan neerskryf het gister. Wat is dit wat ek graag wil hê in elke area? Wat is my ideale droom wat ek wil hê moet manifesteer? Maar nou is dit nodig dat ons moet aksie neem. En my vraag is, hoeveel tyd het jy al van gister af gedissiplineerd gespandeer met jou droom om jou in te leef, om dit te voel en te sien asof dit reeds daar is? Jy sien, en dis hoekom om net 'n droom te hê en dit daar te laat. Dit gaan nie oor net 'n droom en ek hoop maar dit gebeur nie. Nee, die aksie wat geneem moet word, is dat ons regtig met gevoel, met passie dit moet inleef soveel as moontlik. En een ding wat ek jou wil vra wat jy hierdie jaar dalk moet stop, is om as jy wakker word, eers jou selfoon te vat en kyk wat sê die nuus. Spandeer eerder 20 minute om jou volheid in jou droom in te leef asof dit